Die St. Andrews Roeiklub was die afgelope 5 jaar die wonderlikste ervaring van my lewe. Die hoofstuk in my lewe het net daar gelede geëindig. Die einde bring baie emosies van hartseer, maar ook geluk in wat ek bereik het. Ek het baie lewenslesse geleer oor tydbestuur, harde werk en volharding. Roei het vir my respek en leiers eienskappe geleer. Dit het my gewys dat goeie dinge met tyd en volharding kom. Die klub was vir my 'n huis en 'n familie deur my skooljare. Die mense in die klub het my beste vriende geword. Ek het ondervind dat as jy roei, jy deel van 'n groot gemeenskap word. Roei is my passie. Dit is harde werk en vra baie ure se toewyding. Maar dit is juist dit wat alles aan die einde van die dag die moeite werd maak. In die tydperk het ek die beste herinneringe tydens al die toere en kampe gemaak. Die sport is ondenkbaar uitdagend, maar vir my is dit die beste sport ooit. Daar is baie kultuur en geskiedenis wat hand aan hand met die sport stap. Dit laat jou voel asof jy deel van iets baie groter as jouself is. Ek is baie trots om deel van St. Andrews se Roeispan te wees. Dit het my lewe onherroepelik verander en Roei sal beslis in die toekoms deel van my lewe bly. Daar is geen woorde wat vir my ervaring en dit wat Roei vir my beteken kan beskryf nie. Roei het my help vorm en daarvoor sal ek altyd dankbaar wees.